werk in my ongevalle is nie opsioneel nie. Julle het reg gehoor. As julle nie saam met my wil werk nie, dan sal ek 'n span gaan soek wat bereid is om dit te doen. Ek het my bes probeer om hierdie oorgang so maklik moontlik vir ons almal te maak. Maar as dit julle houding is, is julle tyd by binneland uitgedien. Dit is my afdeling hierdie en ek stel voor dat julle my versoeke respekteer. Dokter Ru, ek sou kwaad gewees het as ek moeite gedoen het en iemand daag op nie. Maar as dit is hoe jy met jou personeel praat, dan wil ek ook nie deel van jou span wees nie. Ek het mooi woordjies probeer en kyk wat dit my gebring. Vandat jy hier aangekom het, kritiseer jy almal en alles. Hoekom sal dit deel wees van jou spanbou om verder verneder te word? Ek probeer net die plek beter maak. Is dit so sleg? As jy nie moeite gedoen het om te vra, sou jy geweet dat ons vanoggend die oorlewendes van 'n 5 motorbotsing probeer het. Daar was 'n DVD. Bewyse wat Mtunzi kan kelder. Wat se bewyse? Konrad het net gesê dat hulle besig is om onskuldige mense se lewens te vernietig. Hy wou nie gehad het ek moes weet nie. Hy wou my beskerm. Waar is daai DVD nou? Ek weet nie. Hy het by hom gehad toe hy uit die fabriek uitgekom het, maar toe die skietery begin en hy... Het jy al in die kar gekyk? Dit is nie daar nie. Ons moes dit verloor het. Dalk by die fabriek, voor jy daar weg is? Dalk. Ons moes ook stilhou langs die pad om Konrad se bloeding te stop. Wat ook al op daai DVD is, dit was belangrik genoeg vir Konrad om sy lewe op die spel te plaas. Kan regtig nie. Jy moet probeer. Daai DVD is dalk ons troefkaart. Nou, Anton, en niks so mooi praatjies nie. Das klagtes oor 'n boei gisterand. Nie wat ek van weet nie. Dit seker 'n misverstand. Weet jy, basta met jou. Ek is nie hier om hare te kloof nie. Ek is hier om vir jou waarskuwing te gee. Asseblief, oom. Dit sal nie weer gebeur nie. My ouma nou net gebring. Beespoltong, vars van Frankfurt af. Kom ons vergeet dat dit gebeur. Ek kan om die helfte kry. Hoorie, ek laat my nie omkoop nie. En wees gewaarsku. Volgende keer stel ek dit op skrif. Jo, oom. Nou dou. Ek kan omkopery nie verdra nie. Moes my. Ek net kom sê daar's 'n oproep vir jou van die polisie by die diensstasie. Gaan hoor gou. Suster Bleet sal bly tot jy terugkom. Reg so, suster? Natuurlik, dokter. Die man is in goeie hande, mevrou. Wat wil hulle nou van my hê? Ek het al met hulle gepraat. Dit het dringend geklink. Toe, ons sal mooi na hom kyk. Dankie, suster. Dit sal al wees. Ek sal die verbande afhaal. Ek wil in elk geval die wond nagaan. Dis reg so, dokter. Uiteindelik is dit net ek en jy.